Het jy geweet daar is 'n profesie oor Suid-Afrika in die Bybel? Sefanja 3 vers 10 praat van 'n volk oorkant die rivier van Kus. Sommige meen die riviere van Kus verwys na riviere soos die Zambesi, Kwando, Okavango en Kunene, terwyl ander glo dit dui eerder op Afrika se groot waterweë soos die Nyl. Maar wat ook al die spesifieke riviere mag wees, die betekenis bly dieselfde. Hierdie profesie wys na 'n gebied suid van hierdie riviere, diep in Afrika. Sefanja noem hulle verstrooide gemeente, 'n klein geringe volk wat by God skuilings soek. Watter geringe volk diep in Afrika het ondanks vervolging, oorlog en uitwissing altyd vasgehou aan die God van Israel? Watter volk was altyd bekend daarvoor om die evangelie verder te dra as enige ander op hierdie kontinent? Hierdie profesie kan net na die blankes in Suid-Afrika verwys. Maar watter offer het ons vir God gebring? Psalm 51 sê: Die offers van God is 'n gebroke gees, 'n gebroke en verslae hart sal U, o God, nie verag nie. Daar was net een groot offerande wat ons as volk ooit vir God gebring het, by Bloedrivier. Die handjievol boere wat op 16 Desember 1838 voor tienduisende Zulus moes standhou, was gebreek en moedeloos. Vir 7 dae het hierdie groepie sondaars hul voor God verootmoedig en bely, en deur 'n gebroke en nederige hart deel geword van een van die grootste wonderwerke in die geskiedenis. Daardie plegtige gelofte aan God word vandag nog steeds jaar na jaar deur 'n groepie nakomelinge herdenk. Vir meer oor hierdie Bybelse profesie, lees ons boek Oorkant die riviere van Kus deur Robert Hayes.